Dit sit my sommer dadelik in 'n bui vir die naweek. Ons het pas geluister na Bason La se splinternuwe enkelsnit Every River. Dis 'n liedjie wat diep tref, hè, en vandag kuier Bason self ook hier om ons 'n bietjie meer daarvan te vertel. Goeiemôre, my vriend. Goeiemôre, good morning. Daar sy, baie geluk met hierdie song, hoor, Every Dankie, River. Pieter. Every River. Ja. En waar is die eerste saadjie? Hoe, wanneer en waar het hy ontkiem vir Every River? Jy sien, Every River kom eintlik al redelik ver. Ek wil sê so 2017 het ek hom geskryf. So tydens die einde tyd van my universiteit daar. Maar ons het verlede jaar het ons 'n Battle of the Bands gewen deur wat gesponsor was deur Connection Studios. Dis nou so 'n nuwe studio van Jaco Prinsloo hier in Centurion en met daai het ons toe nou finally hierdie liedjie record en ja, dit nou so ons nuutste projekkie gemaak. En dit was seker baie opwindend ook, nê, om Ja, jy sien. toe uiteindelik studio toe te kan gaan en hierdie ouetjie mooi te kan vassit. Om hom mooi bymekaar te sit. Kyk, ek is so net vanaand of vanoggend hier sonder die band, maar die band ouens het hierdie song so mooi ingekleur vandat ons begin saam speel het en dit was eintlik lekker, want ons het 'n goeie idee gehad van wat ons wil hê van die song en ja, toe ons nou eers in die studio instap, toe is dit eintlik 'n redelike Dit maar het fluid proses, ja. Bason, jy gebruik die metafoor, jy weet, van die rivier teenoor die lewe en die suksesse en dinge. Is daar iets tydens die skryf van hierdie liedjie en aangesien jy hom ook nou so rukkie in die laai gelos het, wat jy van jouself geleer het of ontdek het wat jy gedink het, "Wow, ek skryf eintlik hier oor iets van myself"? 100%, ja, ek dink ek is nog eintlik redelik in die beginfase van die musiekloopbaan self. So ek dink hierdie is so 'n bietjie, dit voel 'n bietjie soos 'n metafoor van my eie lewe waar ek nou is. Ek weet ek volg nou hierdie droom van musiek maak en maar in baie opsigte is mens maar nog 'n klein stroompie wat nog baie moet spoed optel voordat hy in die oseaan kan eind. Of voordat hy daai uitmond. rivier kan word, nê. Nee. Ja, so mens leer konstant, jy leer ja, regtig omtrent by elke optrede, elke persoon wat jy teekom, ietsie van alles. En jy vertel dit ook nou so soos wat jy omskryf, jy weet, sukses is nie net 'n reguit pad vorentoe en boontoe nie. Dit Nee. was sy afdraaie en Nee, dis 'n kronkelpad. Partykeer vloei daai rivier sommer 'n bietjie terugwaarts. Ja. En dan ja, dan tel hy spoed op, maar groot voorreg om nog steeds jou drome te kan volg en ja, ten minste 'n poging aan te wend voordat mens spyt is. Wat het jy geswat? Ek het ondernemingsbestuur geswat by Tikkies, BCom. Ja. En was musiek ook maar nog altyd so 'n bietjie deel van 'n ou en so op die kant, jy weet, rondom die braaivleisvure en dinge? Ja, verseker. Dit kom eintlik al van hoërskool af. Ja, ek het op hoërskool 'n gitaar opgetel en myself eintlik maar so 'n bietjie begin leer en later begin skryf. Maar eers toe ek op die universiteit is en nou die regte pelle ontmoet en goed, het ek agtergekom ja, wat se liefde ek eintlik het vir hierdie en ons het eers 'n ander band gehad. Ons het die band Man the Fields genoem op universiteit. En ons het daai tyd 'n EP uitgebring wat ons nou re-record. Ah, so dit wat ek in die gange gehoor het, is toe nou waar. Ek het gehoor daar's gerugte van 'n EP. Ja, en hierdie song Every River is die eerste song. Dit was nie oorspronklik vir ons om deel te wees van die EP nie, maar ek het maar net dit goed gedink. Partykeer kom 'n projekkie so aan die einde op nommer 99 bymekaar en so hierdie song is nou die eerste song van die EP en ons besluit, omdat ons daai songs oor record, noem ons die EP nou Man the Fields, wat die band se naam was daai tyd. As 'n tipe van 'n ja, Ja, dis soos 'n ode aan waar alles begin het en wie daar 100%. deel van was. Dis beautiful. So dit het eintlik nie noodwendig alles met opset nie, maar dit het, as ek nou terugkyk daarna, het dit 'n bietjie metafories, alles is link so 'n bietjie by mekaar. En ja, ek is baie opgewonde oor hierdie EP. Wat kan mens nog verwag? Ietsie soortgelyks aan Every River? Ja, dit gaan nog steeds 'n folk trant volg. Die folkie goed het ek record by Alwyn Becker, wat ook 'n goeie producer is. Hier in Pretoria en dan het ons ook 'n song wat bietjie die boundary gaan push in 'n bietjie meer 'n rock rigting. Daar Wat moet ons altyd kort ene ietsie live wat bietjie die mense gaan so Laat regop sit. Laat regop sit en ja, daai song in Every River is weer produced deur Roan Graaf. So dit gaan absoluut hulle flavour hê op daai songs en ja, bietjie hopelik ons boundary ook kan vergroot van daar. So jy en hierdie manne speel nogal gereeld of werk nou al lank saam en gereeld saam. Is dit 'n kwessie van saam skryf of is jy maar grotendeels die skrywer? Ons het planne en drome om nog lekker saam te skryf. Ja. Ons wil 'n naweek wegboek of 'n week of 'n maand en ons Sou wil dit lekker wees, by 'n die rivier gaan sit en saam skryf, maar op die stadium die goed wat ons nou uitbring is maar songs wat so gekom het van universiteit af tot en met nou en goed wat ek al akoesties en op verskillende weergawe van opgetree het vandat ek dit doen en toe hulle nou begin bykom en hulle dromme en basgitaar en Maak dit nuwe klavier klere. en so kom by ja, toe begin dit net Maar soms so, ek neem aan ons kan jou op sosiale media gaan volg en oral gaan opsoek daar. Baie dankie vir die kuiertjie vanmôre en sterkte met daai Dankie, EP Pieter. en geluk met die song. Dankie. Dankie. Nou ja, dis al van ons kant af. Ons sien julle môre weer. Onthou ons hoogtepunte program, ons YouTube kanaal en ook al ons sosiale media platforms. Lekker dag.